Ken jy stilte? Daai tipe stilte wat 'n knop los op die maag. Stilte, want die woorde om dit te beskryf wat jy voel bestaan nie. 'N hartseer so groot, 'n stilte so skerp, dit voel asof jou gedagtes uitloop. 'N oorverdowende stilte. Vir 3 dae was die wêreld stil gewees. Jesus Christus is dood, hy is werklik dood. Het dit al ooit by jou ingesink dat Jesus was dood en die wêreld was vir 3 dae stil? Dink jouself in hoe erg hierdie stilte vir die vroeë gelowiges moet wees, hoe erg dit vir sy disippels moes wees. Maak jou oë toe en stel jou voor jy is een van die 12, of dalk net 'n familielid van Jesus, of dalk net 'n volgeling, een van die mense wat Jesus aangeraak het en wie se lewe nooit ooit weer dieselfde is nie. En jy kry die nuus dat dit het actually gebeur. Jesus Christus is dood. Jy het dit dalk met jou eie oë gesien. Jy het dalk gehelp om hom in die graf te plaas. Hy is dood. Jy het gesien hoe hulle die steen voor die graf skuif. Jy gaan huis toe en na die ander disippels toe en daar sit julle in stilte. Wat nou? Ons leier, ons meester is dood. Hy is rêrig dood. Die Messias, die een wat sy mense moes red en bevry, is dood. Dink jy die argumente in wat hulle dalk in hulle koppe gehad het? Die vertrek is dalk stil, maar die gedagtes het geraas. Hoe kon dit gebeur? Nee, dit was seker nie hy nie. Dit kon nie wees nie. Dink van hulle miskien. Jesus, maar ek was tog so seker geweest dit was hy. Onthou julle wat ons met ons eie oë gesien het, wat hy gedoen het, hoe hy gepraat het. Ons het dit self gehoor. Ek was so seker dat hy was die een. Maar nou is hy dood. So, wat maak ons nou? Waar begin ons? Sit ons net hier in stilte? Ons is seker volgende, wel almal behalwe Petrus, want hy het dit duidelik gemaak dat hy hom nie geken het nie. Maar wat maak ons nou? Alles is verby, al hierdie momentum, al die wonders, dis verby. Jesus se dood was so werklik vir hulle gewees, die pynlike, onvermydelike waarheid daarvan. En wat doen ons nou? Maria besluit dat sy gaan na die graf toe, sonoggmôre vroeg. Sy kon seker nie slaap nie, die pestering van hierdie werklikheid. Sy kom daaraan en sy sien dat die steen is weggerol. Een mens kon dit definitief nie alleen gedoen het nie. Nee. So sy lijk is ook nog gesteel. Dit moet wees. Is dit nie genoeg dat hulle my Jesus doodgemaak het nie, maar nou steel hulle nog die lijk? Dis die enigste antwoord. Wat anders kan dit wees? Waar is my Jesus? Dis hoe werklik dit vir hulle was. Die oorverdowende stilte van daardie 3 dae. Sy hardloop toe na Petrus en die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was en sy sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf uit weggevat en nou weet ons nie eers waar hulle hom begrawe het nie. Petrus en die ander disipel spring op en hulle het na die graf toe gehardloop. Hulle het saam begin hardloop, maar die disipel vir wie Jesus lief was vinniger as Petrus gewees en hy het eers by die graf gekom, maar hy kon homself nie kry om in te loop nie. Toe hy daar kom het hy vooroor gebuk en hy sien toe die doeke wat daar so lê. Maar hy het nie ingegaan nie. Toe het Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar so lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar dit was een kant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eers by die graf gekom het ook ingegaan en hy het dit ook gesien en hy het dit geglo. En hulle is weer huis toe, seker mismoedig, nes Maria. Maar Maria het buite die graf bly staan en bly huil. En terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk en toe sien sy daar 2 engele met wit klere aan daar staan en hier waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? En sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en ek weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sy het vir hom gesê, meneer, as jy hom weggevat het, asseblief sê vir my waar jy hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal. En Jesus het vir haar gesê, Maria, en sy draai toe om en sy sien hom en sy sê in Hebreeus vir hom, Rabboni, wat leermeester beteken. En Jesus sê toe vir haar, moenie nou aan my vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe terug gegaan nie. Maar gaan na my broer toe, my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, ek vaar op na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Nou dink 'n bietjie daaroor, as God net afgekom het,
dan was hy 'n gas hier op aarde. 'N toeris wat net vir ons kom kuier het. As Jesus net dood gegaan het, dan was hy net nog 'n profeet of nog 'n godsdienstige leier. Maar dit is die opstanding van Jesus wat hom onderskei. Jesus moes opstaan uit die dood. Nou, ons wat die storie ken, wat weet hoe dit eindig, mis eintlik hierdie oomblik. Hierdie doodse stilte van die Vrydag tot die Sondag. Want ons weet hoe die verhaal eindig en prys die Here daarvoor dat elkeen van ons weet dat Jesus lewe en dat ons die res ken. Maar vir die eerste gelowiges was dit die einde van die storie. Jesus was dood en die wêreld was stil. En daar is baie sulke gedeeltes in die Bybel waar iemand wat nie die storie ken nie sal dink dat hierdie is nou die einde. Maar God het altyd 'n ander plan. Abraham was te oud om kinders te kry en Sara kon nie swanger word nie. Josef was in 'n put gegooi deur sy eie broers en daar gelos. Die farao het vergeet van Josef. Jericho se mure was te hoog. Gideon se bietjie moes staan teen baie en die Messias, die een wat God vir ons gestuur het, word gekruisig. Maar God is nog nie klaar nie. Jesus het gesterf. Ja, hy was dood. Die lam is geslag vir ons sonde en die wêreld is stil. Maar 3 dae later is die graf leeg. Die steen is weggerol en die stilte is gebreek. Die Messias het opgestaan, hy lewe en hy het ons elkeen genooi om deel te hê aan sy opstanding. So hoekom is ons dan so stil? Ons verlosser leef. Ons Here leef. Net soos daai vroeë gelowiges is ons ook veronderstel om dit te gaan verkondig tot in die uithoeke van die wêreld, want dit is hoe ek en jy vandag die evangelie gekry het. Jesus het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Ons moet dit ook so gaan uitdra. Neem jou opstanding op. Neem hierdie uitnodiging en staan op. Breek die stilte en gaan en verkondig die opstanding van Jesus Christus. Jy is dalk nou op 'n plek waar jy miskien sit en wag vir dinge om te gebeur en wag vir dinge om beter te gaan. Jy kyk miskien in ongeloof na die toestand van die wêreld en is stil, want hoe kan woorde enigiets doen? Maar gaan en verkondig, daar is hoop. Verkondig dat die Messias leef. Verkondig dat net soos met die karakters in die Bybel is God nog nie klaar nie. Abraham en Sara het op hulle ou dag vir Isak gekry. Josef was tweede in beheer van Egipte en red duisende mense. Moses lei die Israeliete uit Egipte na die beloofde land. Jericho se mure val. Gideon se 300 oorwin teen hierdie baie. Hy het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Ons Messias leef en hy nooi jou uit om deel te hê aan hierdie opstanding. As jy nou voel jy is op 'n moeilike plek, dat woorde kan dit nie eers beskryf nie. Breek die stilte, want God is nog nie klaar met jou nie. En wanneer jy opstaan, doen dit ook op so 'n wyse dat ander jou sal hoor en geïnspireer word om dieselfde te doen en Jesus te verheerlik en te verkondig, want deur sy opstanding is ons vry. Hy is die hoop vir die wêreld en hoop breek alle stilte. Toe sê Jesus, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Kom ons sluit ons oë. Ons groot en almagtige Here en Hemelvader, Here, waar dit baie kere vir ons voel dat ons vaszit in hierdie stilte wat ons so diep sny, want hoe kan woorde ooit beskryf waardeur ons gaan? Hoe kan woorde beskryf wat in die wêreld aangaan? Hoe kan woorde enige van ons emosies, ons pyn, ons gedagtes, hoe kan dit dit beskryf? Ons kan soms nie anders as om net stil te wees nie. Om stil te raak nie. Maar dankie Here dat ons kan weet dat stilte nie vir ewig hou nie. Dankie Here dat ons kan weet dat net soos wat die stilte gebreek is 2000 jaar later, so breek U ook die stilte vir ons. Dat U het ook nog 'n ander plan met ons, dat U doel met ons is nog nie klaar nie. U werk altyd met 'n baie breër, 'n baie groter, 'n baie meer volle prentjie. Dankie Here dat ons ook daarvoor kan vertrou. Selfs al is daar dalk nou stilte in ons lewe, weet ons kan die opstanding van Jesus Christus ons eie maak. Net soos wat ons die sterwe van die ou ook ons eie kan maak, want ons het saam met Jesus gesterwe en ons staan ook saam met hom op. Help ons Here dat ons ook net sal gaan en die opstanding van U seun, die opstanding van die lam, die opstanding van die Messias dalk sal gaan uitdra tot in die uithoeke van die wêreld. Ons loof en ons prys U almagtige naam, Here. Amen.
Dankie dat jy vandag ingeskakel het by die kerk aanlyn. Hoop het was 'n fantastiese opstanding sondag en gaan en gaan deel hierdie boodskap, gaan deel hierdie evangelie tot in die uithoeke van die wêreld. As die video met jou gepraat het, onthou asseblief, slaan daai like knoppie, slaan daai share knoppie. Daar kom die boodskap ook net vandag by iemand uit wat nodig het om te hoor van die opstanding van Jesus Christus. As dit dalk vir jou moontlik kan wees om 'n bydrae te maak tot die bediening, vir die voortbestaan van die bediening, dan verskyn nou 'n prentjie op die skerm en jy kan op enige een van daardie wyse ook so 'n bydrae maak. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het. Fantastiese sondag vir jou en totdat ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.